met hoofstuk 4. Ons gaan vanmôre daarmee voort. Ek gaan 'n baie kort skriflesing doen, bloot omdat ons dit gaan lees vanmôre, die wat die Bybel oop het. Ek wil u vra om dit oop te hou. Ons gaan saam lang gedeeltes lees, net om die konteks te kry, en dan wil ek vir u net so 'n bietjie kommentaar daaroor lewer, en dan aan die einde gaan ons vir u probeer wys hoe 'n vriend behoort op te tree. Ons kom in hoofstuk 4. Nou, u moet onthou, Job het in hierdie stadium, onthou het vir 7 dae stil gesit, u moet onthou hoe siek hy was, ek het dit al vir u gewys, hy sit daar met oop wonde, die wurms krioel in hierdie oop swere van hom, hy ruik onwelriekend, sy vriende vlug, sy vrou, sy man vloek God en sterf, en hier kom sy vriende aan, hulle erken hom nie eers nie, hy sit daar op die ashoop, hulle gaan sit daar 7 dae, niemand praat 'n woord nie, en toe ewe skielik toe barst het uit Job se binneste, hy wens hy is dood, hy vervloek toe sy geboortedag, en nou antwoord Elifas om, dit is nou een van sy vriende, toe antwoord Elifas die Temaniet en sê, as een mens dit met een woord by jou waag, sal jy ontstemd wees, maar woorde inhou, wie kan dit? Kyk, jy, sê nou vir Job, het baie mense, ons vertaling sê ongelukkig, tereggewys. Die vertaling moet eindelijk wees bemoedig. Jy het baie mense bemoedig in jou lewe, en word nou in slaphande versterk. Dit is ons bemoedigend. Jou woorde het opgerig die wat struikel. Jy het knikkende knieën versterk. Hy sê eindelijk hier, 'n beter vertaling sou wees, jy het mense op hulle voete gehou, hierdie op. Nou ons sal later achterkom, hoe oop hand het hy gehad. As hy geweet het van mense wat finansieel zwaar kry, het hy 'n oop beursie gehad. Hy het graag vir mense gehelp, nie om vriende te koop nie, maar omdat hy dit nie kon verdra om mense in nood te sien nie. Nou kom Elifas en hy sê vir hom, jy het mense op hulle voete gehou, maar nou dat het jou oorkom, is jy moed verlore. Nou dat het jou tref, is jy versla. En nou begin hy vir jou bykom hierna. Nou kom sy harteloosheid uit. Hy sê, is jou godsvrees nie jou hoop, jou vrome wandel nie, jou verwagting nie? Bedink toch, wie het ooit onskuldig omgekom, en waar is oprecht is verdelg? Hy sê vir man, jy sit met geheime sonde in jou lewe. Waar het jy gesien dat iemand wat met die Here reg leef, leid soos jy leid? Nou ek weet, dit, is dit nou troos, vriende? Sou dit vir my moet kom sê, as ek in hierdie toestand is, sal ek dalk opspring en om iets doen, ek weet nie. Maar ons gaan dit in die van die Here vir die probeer wys. Kom ons bid net saam. Here, ons wil vanmôre aan u voete kom staan en buig voor u. En ons wil u dank, Here, vir u woord. Ons wil u dank vir ons as mens wees. Alles wat ons mag belewe, alles wat ons elke dag ervaar, dit wat ons uit u hand ontvang, die goeie en die slegte, die lering wat ons uit u woord ontvang, Here, die verlange wat ons in ons eie harte het om vriende te kan hê, om aanvaarbaar vir mense te kan wees, om wanneer ons in die nood is, deur mense verstaan te word en bygestaan te word, gehelp te word, op ons voete gehou te word. Here, u het ons so gemaak, ons is sosiale wesens, wat nie op ons eie kan oor die weg kom nie, al wil ons so hard probeer. Maar Here, dan moet ons ook erken, dat daar tye in ons lewe kom, dat het werklik vir ons voel, asof ons van God en mens verlate is. Asof almal die rug op ons gedraai het. En is in oomblikke soos daardie, wat hierdie lied wat so pas gesing is vir ons betekenis kry, wat 'n vriend het ons in Jesus. Here, nie een van ons vanmôre in hierdie diens dink dieselfde, ervaar dinge dieselfde. Baie van ons, die meeste van ons, loop met een of ander persepsie van die ander persoon, met 'n vooraf opgestelde idee,
En Here, as ons so na mense toe aankom, sal ons beste pogings om so 'n persoon te probeer help, sal net faal, sal ontoereikend wees. En in die proses, maak ons met ons goeie intensies en al, maak ons mense net nog dieper seer. Here, ek wil vanmôre bid, dat U ons sal kom leer hoe om dit nie te doen nie, en hoe om dit wel te doen, en om dan die resultate aan God oor te laat. Want ons weet ook, Here, ons is maar hier om mekaar se laste te dra, maar dit is God wat soms vir 'n mens 'n las laat dra, of 'n kruis op iemand sit, of om 'n doring in die vlees gee, wat net God sal kan verwyder. Wat net U, daardie persoon, uit daardie beproewing sal kan uithaal. Daarom wil ek U vra, Here, dat ons vanmôre uit hierdie woord net die beste sal kan haal. Dat ons vanmôre na hierdie diens verdaag het, nog 'n beter vriend sal wees vir die groepie wat U aan ons toe vertrou het. Elkeen van ons het 'n vriendekring. En elkeen van ons word soms deur iemand benodig. Here, dat ons dan daardie sensitiewe luisteraar sal wees en daardie empatieke vriend sal wees om 'n kind van God of selfs 'n wêreldling wat in nood is op 'n Bybelse manier, op 'n Jesus manier by te staan. Ek bid dit in U naam. Amen. Ons net na die opskrif kyk bokant hoofstuk 4. Elifas is verwonder dat Job, wat ander mense kon troos, nou self so moedeloos is. Hy het ander mense getroos. Hy het nie vinger gewys nie, vriende. Maar as jy hierdie gedeelte van hoofstuk 4 af gaan lees, dan kan jy nie anders as om in 'n stadium te vra, Here, wat maak 'n mens met sulke vriende in jou lewe? En ek wil vir u sê, elkeen van ons het ten minste een so vriend. Ek hoop nie, u is dalk so vriend vir iemand anders nie. Maar u en ek het so iemand in ons lewe, wat so goed bedoelende, so welmenend na jou toe kom met die opregste moontlike bedoelings, maar wat grootliks verkeerd is. Hulle advies is verkeerd, hulle aankom na jou toe is verkeerd, en jy weet, dan is dit nie lang nie, in steede van dat hierdie mense vir jou tot seën is, word hulle vir jou 'n irritasie. Jy weet ons van daardie vriend wat konstant kan kom, sonder dat hy dit bedoel, koue water kom gooi op hierdie ou flou flikkerende vlammetjie van hoop, wat daar dalk nog by jou sou wees. Ek dink nou maar aan 'n persoon, sê maar byvoorbeeld wat totaal bankrot is, en nou het hy hier 'n nuwe dingetjie aan die gang, en hy hoop wel, as hierdie ding net suksesvol kan wees, en hy beskerm hierdie ou vlammetjie met sy lewe byna, en dan kom hierdie vriend, oh nee, wat ons het al allemaal probeer, is gemors man, los het, vergeet daarvan. Jy weet, die type van vriende wat na jou toe kom, of dit kan wees oor beskermende ouers, of dit kan wees daardie busybody vriend wat altyd sy neus in jou sake kom steek, dit kan wees 'n veel eisende werkgewer, dit kan jou vrou of jou man wees, dit is net daardie persoon in jou lewe wat sal sorg dat hierdie vlam van hoop in jou lewe net nie weer aan die gang kan kom nie. En ek wil weer sê, vriende, mense wat dit so opreg bedoel, wat so eerbaar in hulle intensies is, maar die uitwerking van hulle advies aan jou is niks anders as verwoestend. Dit maak jou wiele pap, dit maak net dat jy eenvoudig geheel en al ontmoedig word. En jy weet, dit is ook so, vriende, dat hierdie mense is gewoonlik die experts, in aanhalingstekens gesê. Hulle weet net mooi alles, oor elke onderwerp kan hulle een of ander eiertjie lê. En die advies wat hulle jou ook altyd gee, is gewoonlik advies wat veronderstel is om te help, maar wat net nooit uitwerk nie. En as jy na hulle eie lewe kyk, dan kan jy amper vra, geneesheer, genees jouself. Hoekom pas jy dit nie op jouself toe nie? Nou as hierdie mense 'n geestelike gawe besit het, dan is het seker
die geestelike gawe van ontmoediging. Jy weet, daar is ons 'n geestelike gawe van bemoediging. Maar lyk vir my party mense het die gawe van ontmoediging. As hy by jou weg is, dan wens jy regtig ek was maar liewer dood. Nou jy weet, hierdie mense wat na jou toe kom, hulle glo en hulle bedoel dit om die stem van God in jou lewe te kom wees. Hulle kom met daardie eerlike voorneme om jou tot hulp te wees. En eintlik word hulle onwetend die stem van die Satan om jou te kom seermaak sonder dat hy dit weet om jou te ontmoedig. Jy weet, ek kan nou vanmôre hier goeiers sê wat iemand een keer vir my gesê het baie jare terug, vriende. Ek sal dit liever nie herhaal nie, maar dit het so seer gemaak dat as jy daaraan dink, dan wil jy amper lag. Die ouer het so eerlik bedoel, nogal 'n baie geestelike persoon. So eerlik bedoel, maar weet jy dat dit so diep seer gemaak. Ek is eintlik te skaam om vanmôre te sê wat dit is. Maar ek weet uit ervaring dat daar sulke mense is wat eerlik bedoelend is as hulle na jou toe kom. Hy glo hy praat namens die Here, maar die uitwerking daarvan is so verwoestend dat jy later net besef dit kon nie van die Here gewees het nie. En hulle woorde sny so diep tot in jou diepste wese wat daar nie bloed is nie, vriende, maar jy sit agterna met die pyn en die seer en die vertwyfeling en die wanhoop en jy is ontmoedig. En weet u, ons het mos al baie verhaaltjies vertel oor ontmoediging. En seer sekerlik is die heel beste verhaal seker Satan se, verskoon die Engelse woord, geraadseil wat hy gehou het toe hy op 'n dag van sy gereedskap wou verkoop. U ken dit mos al, vriende, hoe hy die gereedskap daar uitgepak het, dis nou maar 'n ou storietjie. En hoe dat elkeen van daardie stukke gereedskap wat daar in sy werkswinkel gelê het, gereedskap soos haat en nait en afguns en jaloesie en bedrog en lieg en wellus en selfsug ensovoorts. En elkeen het 'n prys etiket aangehad, maar een kant het daar so 'n afgeleefde, goed gebruikte stuk eenvoudige gereedskap gelê, maar wat absoluut heeltemal seker 5-6 maal die prys was van die ander. En toe 'n voornemende koper dit optel, en vir die duiwel vra as hierdie ding ook te koop, maar die prys is daarom buite verhouding, is die prys daarom nie net onderhandelbaar nie, toe sê die Satan onder geen omstandighede nie, want daardie stuk gereedskap is my mees effektiewe stuk gereedskap om 'n mens buite aksie te stel, en daardie gereedskapstuk se naam is ontmoediging, om mense net moedeloos te kry. Vriende, as die duiwel jou kan ontmoedig, as hy jou moedeloos kan maak, dan is dit baie maklik om jou hart verder oop te breek, om ook ander dinge in jou lewe te kom vang, soos afguns, soos selfbejammering. Jy weet, daar is soveel dinge wat 'n mens dan begin daar selfs plek kry vir bitterheid en vir haat, en dat jy nie meer perspektief kan hê nie, ensovoorts. En het begin alles net daar waar hy jou moedeloos gemaak het. En ek glo baie van u was al daar, ek myself is dikwels daar, dat het vir jou regtig voel, Here, maak dit sin om voort te gaan. Wat help dit? Jy offer jouself, jy gee wat jy kan, jy doen wat jy kan, en kyk hoe lyk my omstandighede. En vriende, as jy eers daar is, is jy 'n maklike prooi vir die Satan, want ontmoediging is om beroof te wees van vertroue en hoop. En dan word jy neerslagtig, jy word bedruk, jy word wanhopig, jy's in verslaandheid gedompel, jy's in vertwyfeling. En dis waar Job nou is. Ons het dit gesien, ons het geleidelik met sy lewe aangekom, en hy het op 'n punt gekom waar hy sy geboortedag vervloek het, en nou is hy 'n maklike prooi verder vir die Satan, en Satan het geweet, as ek net kan aanhou, so die duivel geglo, sal Job op 'n punt kom, waar hy God sal vloek om te kan sterf. Ek wil vir u vra, kan u uself hiermee identifiseer? Was u al daar, dat jy so moedeloos is, dat jy so totaal ontmoedig is,
En dat vriende jou later eintlik maar meer irriteer. Want vriende, baie mense kom praat, ons sal dit sien net nou. Hulle praat van goed wat hulle niks van weet nie, want hulle was nog nie daar nie. Maar ek wil vir u vra, was u al daar, dat u so moedeloos was, dat jy eerlik vir jouself gevra het, Here, is dit regtig die moeite werd om voort te gaan? Ek sê dit sonder om skaam te wees. Ek was al baie daar, vriende, dat het vir jou regtig voel, Here, ek kan nie meer nie, ek gooi handdoek in, ek wil eerlik sê, ek het baie daar spyt, dat ek die boek gehou het nie, dan sou ek 'n dik boek oor ontmoediging kon skryf. Dat jy net voel, vlees en bloed kan nie meer nie, dat jou eie bloedfamilie later vir jou vra, man, wat is sin maak dit om nog voor te gaan? Hou op, gooi handdoek in, gaan weg of doe net iets. Ek glo, vriende, dat dit soms Godse methode is, om 'n mens te breek en weer te bou. Weet jy, ons sing dit mos so maklik, breek my, smelt my, vorm my en maak my en vul my. En ek wil vir u sê, wanneer jy deur hierdie pynlike seer gaan, vriende, dis seer om in Godse mele te wees. Ek wil weer dit onderstreep, Job was nie bewus van die gesprek tussen God en die Satan in die hemel. Maar hy is in hierdie mele. Maar een ding het ek ook geleer, vriende, as jy deur hierdie mele gegaan het, het jy net een ding om hom vast te hou, en dit is wat God vir Paulus gesê het, my genade is vir jou genoeg. Al sit jy op die ashoop, en jy krap jou oop swere, en jy krap die wurms met daai potsterwe daar uit. Dan is God se genade vir jou genoeg. Want weet jy wat, vriende? Jy ontwikkel 'n sensitiviteit vir ander mense se pyn en probleme. Jy kyk met ander oë na mense se omstandighede. Jy luister met 'n ander oor. Jy oordeel met 'n ander gesindheid. Jy word binnekant 'n ander mens, omdat jy deur die mele van God gegaan het. Al wat jy moet doen in hierdie tyd, vriende, is om aan die Here vas te hou, aan hierdie genade tou. God sê, my genade is vir jou genoeg, en jou enigste hoop is God se oordeel, in die sin dat die Here nie fout maak nie, hy is die smelter, hy sal sorg dat die hitte nie te veel word nie, en totdat hy sy beeld in jou kan sien, gaan hy jou van die vuur aflig. My genade is vir jou genoeg, God is besig met vormingswerk in jou lewe. Elkeen van ons, vriende, almal van ons, ek inkluis, sonder uitsondering, maak soms foute. Maak soms 'n oordeelfout. Neem soms 'n verkeerde besluit. Ek het al gesien, vriende, hoe dat een verkeerde besluit, een handtekening op 'n verkeerde plek, een kontrak wat geteken is, wat nooit geteken moes word nie. Een transaksie wat gedoen is, wat nooit moes gebeur het nie. Dompel mense in die ergste elende denkbaar. Dit verwoes mense se lewens. Dit loop uit op erge lyding. Elkeen van ons maak seer sekerlik elke dag een of ander fout. Maar daar is sekere foute wat 'n mens maak, vriende, wat die konsekwensies daarvan is verwoestend. Maar die belangrikste is, wanneer ons kan besef, God in sy alwysheid, God in sy soewereiniteit, kan hierdie neerlaag van my omskep in 'n oorwinning. Jy weet, elendes wat oor my lewe kom, is soms die enigste manier hoe dat God weer my aandag kry. Dat ek weer beginne Bybel lees. Dat ek weer in my wanhoop na God beginne soek. Daar's baie mense, vriende, wat maar net nie eers meer by die woord uitkom nie. En dan moet God soms maar vir jou deur so mele laat gaan. Maar ek wil hê ons moet in kort, ons gaan miskien net so my twee uitkom vanmôre. Ons met die drie instrumente, ek wil amper sê van vernedering of ontmoediging in die lewe van Job ontmoet. Hierdie drie vriende, Elifas, Bildad en Sofar, dit was die eerste drie vriende. Later het daar nog ene bygekom, maar ons gaan oor hom later praat. Hy was 'n tipe van die Heilige Gees. Maar Elifas,
Die kommentaarskrywers noem hom die exterminator. Hy is die verwoester. Hy hardloop en hy is die verdelger. Hy spaar niemand. Beel dat word genoem die brutale, die onmenslike en so far die ou dweper, die ou fariseer. Jy het hulle mos almal vriende. Ons het hulle mos maar, ek wil amper sê, party van hulle is gereeld hierop. Daai wrede ou, wat nie omgee wat hy sê nie, en dan die fariseer. Ek weet nie watter een van die twee is die gevaarlikste. Die fariseer, die dweper. En jy weet, hulle kom al drie, hulle kom praat met Job, maar hulle kom praat waarvan hulle nie weet nie. En in steede van dat hulle Job kom help, om weer perspektief te kry, word hulle juis Job se grootste struikelblokke. Dat Job later so moedeloos is, dat hy vir God sê, Here, los my net asseblief nou uit, asseblief, ek wil net in vrede sterf, ek wil nie eers meer na hierdie goed luister nie, maak my net dood asseblief. Hierdie toesprake, vriende, sal u kyk, hulle het elemente van waarheid in. Maar weet, dis teologies so hard. Sommige van hulle is kliphard gereformeerd. Hard sonder genade, sonder liefde, sonder begrip. En hulle dink, vriende, hulle dink. Hulle quoteer God hier vir jou. Jy weet, as ek net hier dink, hy sê, is jou godsvrees nie jou hoop en jou vrome wandel nie jou verwagting nie. Bedink toch, wie ooit onskuldig omgekom? Jou kinders is dood. Jy weet wat vir my die verbuisterende is, vriende, ek wil nie vooruitloop nie, is hoeveel keer hulle Job sy kinders bykrap. Onthou sy kinders is dood, dis vir hom die mees sensitieve saak in sy hart, sy kinders vir wie hy so lief was, wat eensklaps dood is, dat ook krap sy vriende hulle kort op by en sê, man, jou kinders, hulle dronk nes gauw, dis waarom hulle dood is. Man, al is het waar, dan sê jy dit nie vir iemand. Dis die punt. Nou kom ons kyk na Elifas, vriende, die vermoester. Hy was na alle waarskynlike die oudste van die drie, want hy sal met tyd agterkom, hy baseer sy autoriteit op ondervinding. Man, hoor jy, ek is die ou met die ondervinding. Maar hy het ook nie gelyk soos Job lyk nie, maar hy praat van ondervinding. Jy weet, dit is wat ek dikwels vra, as vir myself vra, as hier so een Mr. Know-all by my was, dan wonder ek by myself, Here, wanneer was hierdie ou in die hemel? Dat hy kan weer terugwees en alles weet. Ek verstaan dit net nie. En dit is hoe Elifas was. Hy vertel vir jou, hoorie, ek praat uit ondervinding. Hy was, glo dit as hy wil, nogal die meer sympathieke een van die drie. Elifas was van Teman afkomstig. Nou, dit was een dorp naby Edom, naby die stad Petra, wat veral bekend was vir hulle wysheid. Hulle slim mense. Nou begin hy baie hoflik eers met Job. Nou op die oog af lyk hy baie besorgd oor Job. En hy prys hom. Hy sê, wee, jy is die man wat mense bemoedig het en slaphande versterk het. Jou woorde, die wat struikel het jy en jy knikkende kneet, jy het mense op hulle voete gehou, knikkende kneet, jy versterk ensovoorts. Hy kom sê eindelijk vir Job, hoor hier, ek wil graag iets met jou deel. Maar ek wil hê, jy moet geduldig luister. Job, God het jou op een besondere manier gebruik, om ander te leer en te bemoedig. Dis nou op hierdie trant wat hy nou om toe aankom, so met die aanloop. Maar jy weet, in een wacht ou, as een ou so met die jemkwas kom en vraag, en dan wacht ek alweer vir die maar. Die maar, maar. En nou sê maar, jy weet, nou is het die tyd dat jy een slag geleer word. Nou ja, hier kom het nou. Nou sit jy nou net doodstil jy op, en dan hierdie medisyne wat jy so vir ander mense uitgedeel het, ons gaan jou nou een groot dosis van jou eie medisyne gee, en dan gaan alsomme baie gegoel, alles gaan net reg wees. Sien, hierdie ou weet mos nie waarvan hy praat. Hy weet mos nie wat is Godse plan nie. Hy kom sê nie, so sê die Here nie. Hy sê my ondervinding. Ek gaan jou nou vandag een geheim vertel, en as jy dit kan kom put uit my ondervinding, dan gaan jou goeder sommer gou weer reg wees. Jou siekte gaan genees wees, jou rykdomme gaan herstel wees, ensovoorts. En nou lees ons van vers 7, bedink toch, wie het ooit onskuldig omgekom, en waar is oprecht is verdelg? Volgens ek gesien het,
Die wat onreg ploeg en moeite saai, die maai dit. Deur die asem van God kom hulle om, deur die geblaas van sy toorn word hulle vernietig, die gebrul van die leeu en die stem van die bruller, ja die tande van die jong leeu word verbreek, die leeu kom om by gebrek aan prooi en die kleintjies van die leeuin word verstrooi. Nou al wat ek hier wil sê is vriende, hy kon sê op 'n mooi manier vir Job, jy's in hierdie ellende omdat jy iets verkeerd gedoen het. Dit gaan later baie duideliker uitkom. Maar terwyl hy praat, as jy dit lees en jy leef jou in hierdie gedeelte in hierdie prentjie in, dan kom jy agter Elifas se stem word al harder, sy oë gluur al skerper en sy vingers swaai al meer en meer hier nader onder die neus van Job rond en hy wil hom nou 'n sedeles leer. En hy sê vir Job, jy's in hierdie ellende omdat jy iets verkeerd gedoen het en omdat jou lewe met God nie reg is nie. Nou, jy weet, daar het op 'n dag mense na Jesus toe gekom met hierdie selfde stuk teologie. Jy kan het maar lees in Lukas 13, toe die moord op die Galileërs en die toring van Siloam, wat op daai 18 mense geval het. Nou vra die Here, ek gaan net van vers 4 af lees, of hierdie 18 op wie die toring van Siloam geval het en hulle gedood het, dink julle dat hulle meer skuldig was as al die mense wat in Jerusalem woon? Nee, sê ek vir julle, maar as julle nie bekeer nie, sê julle almal net so omkom. Dit gaan nie hier om of mense reg met God leef of nie reg leef, dat daar die mate bepaal dit hoeveel keer gaan God jou in hierdie lewe straf nie. Vriende, ons is klaar in Christus Jesus gestraf. Jesus Christus het my straf gedra. Maar nou kom Elifas, veral as jy dit in die oorspronklik lees of aan die hand van 'n goeie kommentaar, gebruik Elifas 'n illustrasie uit die oerwoud. Hy gebruik 'n leeu. En hy sê as daardie leeu nie katvoet loop nie, word daardie leeu gevang, hy word gedood, sy tande word eers gebreek, dan kan hy nie prooi vang nie en hy word swak en dan word hy uiteindelik gedood en wat gebeur? Sy kinders, die kleintjies en die kleintjies van die leeuwin word verstrooi of word gedood. Hy sê vir Job eintlik by implikasie, jy weet ou Job, jy was die groot leeu hier onder ons, maar jy het nie katvoet geloof. Jy het in een of ander geheime sonde verval, jy was nie op jou hoede nie, en omdat jy nie op jou hoede was nie, daarom is jou kinders dood. Dis al verskriklik om dit vir 'n mens te kom sê. Is dit nie wreed nie, vriende? Maar as jy reg geleef, dis wat hy eintlik vir Job sê, as jy reg geleef het, sou jou kinders nog geleef het. My vriende, Elifas is eintlik besig om Job se hoop stelselmatig te kom vernietig. En Elifas sê, hy het hierdie waarheid geleer. Nou ek weet nie, ek sê, hy het 'n spook gesien, ek wil dit maar vir u lees. Hy sê verder, en of sê, waar kom hy aan hierdie wysheid van hom? Hy sê verder is 'n woord op geheimsinnige wyse nabygebring. Dis vers 12. En my oor het 'n gefluister daarvan opgevang, by die gedagtespel uit naggesigte gebore, wanneer diepe slaap op die mens val, skrik het oor my gekom, en siddering het my hele gebeente laat beef. Toe skuif daar 'n gees voor my verby, die hare van my vlees het opgeruis. Die oorsprong, jy kan dit eintlik vertel, ek het hoendervleis gekry. My hare, jy was mos al so bang, dat jou hare op jou arm so reg op staan, en voel of jou hare reg op, hy sê ek het so ondervinding gehad, dis 'n spookstorie. Hy sê, en hy bly staan, maar ek kon sy gedaante nie erken nie. 'N verskyning voor my oë, ek hoor die gefluister van 'n stem wat sê, sou 'n sterfling regverdig wees voor God, of 'n man rein wees voor sy maker, kyk, en sy dienaar stel hy geen vertroue nie en by sy engele ontdek hy dwaling. Hoeveel meer by hulle wat kleihuise bewoon, van wie die grondslag in die stof is, wat fyn gedruk word soos 'n mot, tussen môre en aand word hulle verpletter. Hulle kom vir ewig om sonder dat iemand daarop ag gee. Word hulle tentlyn losgeruk in word hulle tentlyn nie losgeruk in hulle binneste nie of in hulle nie. Hulle sterwe en dit sonder wysheid. Nou eindelijk wat hy hier vir hom kom sê is, hoor jy, daar in 'n droom of in 'n visioen of in 'n naggesig het hier 'n gees aan my verskyn en het aan my hierdie dinge kom openbaar. Nou vriende, in sy konteks kan jy sien dat dit was nie 'n heilige boodskap. Ek glo dit was 'n demoon, 'n onheilige gees wat gekom het om te kom mislei en te bedrieg en vir Job nog verder te ontmoedig. Onthou, agter hierdie hele ding sit die Satan.
jy sal nie hoendervleis kry vir die Heilige Gees. Jou hare sal nie reg opspring vir die Heilige Gees. Vriende, dis boos. Dis demonies. Dis bose geeste wat dit aan jou doen. As jy God bewus word, sal jy op jou knieën gaan en jy sal die Here aanbid en daar sal vrede oor jou wees. Daarom glo ek persoonlik, hierdie was 'n bose gees wat nog al die tyd met Satan se duiwelswerk besig is om vir Job af te breek. Maar die boodskap klink so geestelik. Maar weet jy wat ontbreek? Genade. Dis geen genade vir Job nie. As jy jou gedraai het, as jy reg geleef het as die ou groot leeu in die trop, het jou kinders nog geleef. Maar omdat jy nie katvoet geloop het nie, daarom is jou kinders dood en daarom lyk jou huis so. Die trop is verstrooi en die kinders is doodgemaak en daar is niks van jou oor nie. Net omdat jy 'n voet verkeerd gesit het. Nou volgens hierdie gees, vriende, is Job alles wat sleg is. En toe het ek daaroor gedink, jy weet, baie mense kan jou mos maak dat jy is omtrent die slegste wat leef. Toe sê ek gister vir 'n paar mense, ek het nou 'n ander ding ontdek, nou dis baie eenvoudig hoor. Maar toe sê ek vir myself aan my kantoor, terwyl ek die goed voorberei, toe sê ek, wie is selfs 'n oorloosie wat staan, wat glad niks meer binne aan het. Hy staan, is ten minste 2 maal 'n dag reg. Is dit nie waar? Nou ek sê, ons kan daarom nie net verkeerd wees. Daar, jy is dan ten minste seker 2 maal 'n dag reg. Al is dit net vir 1 sekonde. Maar jy is reg, een of ander tyd met jou daarom, maar hy gee vir Job nie eers hierdie spele. Dit is seker so, vriende, Elifas is reg met betrekking tot God se heiligheid. Maar hy is totaal verkeerd om te sê, dat God kan Job nie vertrou nie. Wat het God van Job gesê? Hy is 'n man vroom en opreg en iemand wat van sondag tot sondag afwyk van die kwaad. Hy loop die pad met God. Eindelijk spog die Here met hom. Maar die duivel kom en vervloek hom. En sê, man, jy is alles wat sleg is. Dis jou skuld dat daar 10 of hoeveel nuwe grafte in die begrafplaas is. Omdat jy sonde in jou lewe is. My vriende, die feit is weer. Ek sê weer, God self het van Job getuig dat hy opreg is. En God het ook geweet dat Job sal hom nie vervloek nie. En nou kom Elifas verder, vriende, en nou kom skimp hy amper vir Job, en hy sê, hoor hier, ek wil eindig vir jou sê, solang hierdie ding daar is, hierdie sonde van jou, ek dink hulle sou hulle voortande gegeet om te weet wat het is, en ek dink hulle sou dan so teleergesteld gewees het, as die Here vir hulle moes wys, maar Job het 'n skoonboek. Maar nou sien ons hier so, hy sê vir hom, hoor jy, moet ophou bid, vers hoofstuk 5 vers 1, roep maar, is daar iemand wat jou antwoord gee? En na wie van die heiliges sal jy gaan? Nou hierdie woord heiliges, eintlik het hulle in die vroeë Ou Testamentiese tyd geglo dat daar 'n tussenganger is. Hulle het al aan 'n middelaar geglo, vriende, 'n tussenganger. Hulle het van Moses 'n tussenganger gemaak. Sê, gaan praat jy namens ons met God. Hy sê, hoor, jy kan nou maar selfs die engele vra, hulle gaan nie eers vir jou luister nie, want hulle praat nie met goddelose mense nie. So jy kan eintlik maar ophou om te bid ook. Hy sê, want verbitterheid vermoor die dwaas en naywer maak die domme dood. Nou, jy weet, hier gebruik hy 2 woorde, dwaas en 'n domme. Nou, as jy nou, ek sê nie, jy moet daar een blaai nie, maar in Spreuke 1, toe gaan kyk ek, waar kom hierdie woord voor in die Ou Testament in die Hebreeus? Nou wil ek het vir jy lees. Hy beskuldig hom nou van hierdie goeders. In Spreuke 1 vers 7 staan hierdie woorde, die vrees van die Here is die beginsel van kennis. Sotte, dis dwaase, verag wysheid en tug. Hy sê die Here is besig om jou te tug, maar jy's dwaas, jy's dom, jy weier om te buig onder die tugtende hand van God. Ek gaan net tot daarheen terugkom. En dan lees ons in Spreuke 12 vers 15 hierdie woorde. Hy sê daarvan, die weg van die dwaas is reg in sy eie oë, maar die wyse luister na raad. Job, jy is selfregverdig, en jy glo, jy het nie sonde nie. Man, jy is dwaas, jy moet kom luister na die raad, wat ons vir jou wil gee. Spreuke 15 vers 5, dieselfde gedagte wat daar na vore kom, ek lees het maar gauw vir u. Die sot veracht die tug van sy vader, maar hy wat op teregwysing ag gee word wys.
Hulle sê vir Job, hoor jy is nou onder die tugtende hand van God. Die Here is besig om jou te dissiplineer. Daai woord domme beteken maar net dit is ou wat 'n gebrek het aan kennis, wat nooit op skool was nie. Nou dit is nogal 'n verskoonbare iets. Maar nou sê hy vir Job by implikasie, hoor Job, al wat jy moet doen is, bely jou sonde voor God en dan sal die Here jou vergewe en alles gaan sommer eensklaps regkom. Sien wonder die Here het op 'n dag in Johannes 7 vers 24 vir die Fariseërs gesê, mense asseblief, oordeel tog net reg. Hulle is so verkeerd hier in hulle oordeel. Nou kom ons by vers 8. Van Job hoofstuk 5. Hy sê, maar wat my aangaan, die oorspronkelijk en ek denk een van die Engelse vertaling sê, hoor Job, as ek jy was, so ek na God vra en my saak aan die Godheid voorlê. Eers sê van, hoor jy my nou ophou bid, nou denk hy weer so bekie, sê nie, hoor jy, as ek jy was, sal ek nou na die Here toe kom, en ek sal vir die Here die hele saak patats uitskind. Ek sal maar vir die Here kom vertel. Nou, hy veroordeel om eers dat hy dwaas is, jy moet dit maar self lees, hy vervloek selfs hierdie dwaase huis, hy oordeel Job asof hy 'n sluwe, listige skelm is, en hy sê vir Job, jy het eintlik, het jy God nie lief nie, as jy daai gedeelte lees. En dieselfde asem prys hy die nederiges, en hy prys die wat ween, en hy prys die armes. Nou kom ons van vers 17 af, wil ek ook vir u lees, ek wil eindelijk by die oplossing kom, hy sê, kyk, gelukkig is die man wat God kastyd. Dit is precies dieselfde woord wat in Psalm 1 vers 1 staan, daar staan, wel geluk salig is die man. Nou kom hy en hy sê, weet jy wat, Job, hoorie, dit is vir my seker die mees absurde om te sê vir iemand, is hy, hoorie, ek dink nou mooi weer, vriende, wat het met Job gebeur, hoe lyk hy, dink hoe lyk sy hart, sy kinders is dood, sy rykdomme is daarmee in, sy gezondheid is daarmee in, die smere oor sy lichaam, hy ryk sleg, hy lyk sleg, sy vrou is heel dag hier op sy nek, man vloek God, ons wil jou ook begrawe, nou sê hy, nee man, cheer up, God is besig om jou te disciplineer, jy behoort eintlik bly te wees, God is besig om jou te slaan, halleluja, dis ons wat mense sê, praise the Lord, kyk net hoe lyk jy, is dit regte advies, vriende, daarom sê Job, daarom het Job, toe hy weer praat, toe sê weer, Here, asseblief, ek wil toch net asseblief sterf, want Elifas het geen empathie met Job nie, geen teerheid in sy stem, geen gevoel, geen liefde, net harde discipline en oordeel, en bloot omdat hy so 'n harde en rigiede siening van God het, gee hy geen ruimte vir Godse genade en Godse liefde nie. En weet die vriende, ons kry daar die type mens vandag nog. Hulle het net nie hierdie beginsel van liefde wat God vir mens het. Hulle kan net heelig loop en ore afkap en sleg sê en jy onder verdenking sit en hulle sal net focus op die verkeerde ou dingetjie wat jy nou weer gedoen het en hulle sal vir weke daar nie besig wees en hulle sal rondhol en 'n veldbrand aan die gang sit daar oor en hulle kyk die liefde van God wat hy vir hierdie mens het, vriende, vir hierdie ou, wat jy so vervloek, God het om lief. En nou verduidelik Elifas aan Job, wat sal gebeur as hy sou bely? Hy sê, kyk, gelukkig is die man wat God kastei, verwerp daarom die tuchtiging van die Almachtige nie. Nou, jy weet, dit is ook opvallend dat hierdie woord Almachtige baie keer in die boek Job voorkom, omdat die boek Job so ou geskryf is, het hulle God na alle waarskynlikheid nog nie as Yahweh geken nie. En die oudste, ons weet El Shaddai beteken die algenoegsame, maar dit was aanvanklik die naam vir die God van die berge, die Almachtige. En daarom, omdat hy uit Edom en uit Petra uitkom, hy kom uit die bergwereld. Dan sê, hoor die man, dis die Almachtige God wat jou tuchtig, want hy doen smart aan, maar hy verbind ook. Jy weet, dis al wat hy van God weet. Alles kom van God af. Hy gee nie vir die duivel plek nie, sê ook nie mense met duivel bewus wees nie, maar hy is verkeerd hier, vriende, dis nie God wat ons so slaan nie, dis die duivel wat het onder die toelatende wil van God doen. Hy sê in 6 benauwdhede, kyk hoe
hoe berekend is hulle? Hulle so teologies korrek en berekend. In 6 benoudhede sal hy jou red. Ja, in 7 sal geen onheil jou tref nie. In hongersnood verlos hy jou van die dood en in oorlog uit die mag van die swaard. As jou tong geesel word jy weggesteek. En nou dit is wanneer mense jou beskinder as die tong jou geesel en jy hoef nie te vrees vir verwoesting as dit kom nie. Oor verwoesting en broodsgebrek sal jy lag. Vir wilde diere van die aarde hoef jy nie te vrees nie en so voort. Hy sê want met klippe van die veld is jou verbond. Nou kom hy nou sê vir Job as jy verder lees. Hoor Job, as jy net na hierdie God toe kom en jy bely jou sonde, gaan hy jou onmiddellik verligting van pyn bring. Hy gaan onmiddellik al jou sere gesond maak. Hy gaan jou onmiddellik bevry van die dood. Hy gaan onmiddellik vir jou hierdie aanslag wat teen jou is, gaan hy afweer. Daar sal nie meer hongersnood vir jou wees nie. En hy bring het sommer hier later by. Hy sê, jy sal sommer nog meer kinders op hê. Jou kinders. Hulle bring elke keer sy kinders by. Jy weet al wat ek wil sê, vriende, so selfvoldaan, so koud, so gevoelloos, daar's geen begeerte om Job te help nie. Geen poging, as hy daar sit, moet hy vir homself vra, Here, waar is die balsam van Gilead? Geen poging om my las te help dra nie. Inteendeel, vriende, Job staan, of Elifas staan ver weg van Job, en hy kyk langs hierdie lang reguit selfregverdigende neus van hom, kyk hy af op Job. Die man wat vroeger gesê het vir Job, hoorie, ek het jou lief. Maar kyk hoe praat hy met hom. En weet jy, toe reageer Job. In vers 6, hoofstuk 6. Toe praat Job, maar wie hy praat nie met Elifas nie. Hy kyk so met die kant en hy praat so met God daar in die hemel. Hy ignoreer hierdie ego. Nou reageer hy, hierdie gebroke man. Hy voel so vervreemd, hy voel so verwyder van God. Hy voel so van sy vriende verlate. Hy ignoreer hierdie bemoediging van Elifas helemaal. Want Job weet dat Elifas se woorde raak nie my probleem aan. Elifas, jy weet nie waarvan jy praat nie, man. Nou sê Job, nou vra Here, en Job antwoord, maar Job het geantwoord en gesê, nou dit is baie opvallend, vooral in die oorspronkelijke kom het baie goed, dat hy het nie met Elifas gepraat nie. Hy sê, ach, as my verdriet maar goed geweeg en my ongeluk met eens in een skaal opgehef, dan sou dit zwaarder wees as die sand van die see. Hy sê, kom ons weeg een bietjie my ellende wat oor my gekom het. En weet wat wil Job eindelijk sê? Hy sê, Here, die ellende wat my getref het, kan nie gemeet word nie. Net so min as wat ons die sand van die see kan weeg. Net so min, Here, kan een mens my verdriet kom weeg. My smart kan nie gemeet word nie. En al wat Job nou doen is, hy pleit vir sympathie. Hy sê, have mercy asseblief. Ek wil nie julle goed hoor nie. My smart kan nie gemeet word nie. En al wat hy nou doen, is hy eis die reg. Hy vra, ek eis die reg om te kla, want ek het diep seer gekry. Ek is diep gewond. En hy pleit vir begrip vir sy harde woorde, want hulle kap hom nou oor sy harde woorde, en hy vraag begrip vir sy harde woorde van hoofstuk 3, waar hy gewens het, dat hy sterf, waar hy sy geboortedag vervloek het. En dan sê hy ook hier so, hy sê, wie ek is so gewond, hy sê, en nou praat julle asof julle in my skoene staan. En weet jy wat vir Job die ergste was, vriende, as jy hierdie gedeelte lees in hoofstuk 6, dan is het vir hom asof hy een vijand van God geword het, en hy kon dit nie verwerk nie. Nou vraag hy ook hier onder andere, hy sê, want die pijle van die Almachtige is in my, waarvan my geest die gif indrink, die verskrikkinge van God stel hulle teen my op. Balk die wilde esel by een graspruitie, of balk die bees by sy voer, word iets wat laf is sonder sout geëet, of is daar smaak in die wit van een eier? My siel weier om dit aan te raak, want dis net soos my, vir my soos waaglike spys. Nou sê net soos wat min is wat een mens versmaaklose kos omgee, soutlose kos omgee, hy sê net so min het my siel een aptyd vir hierdie bitterpil wat ek moet sit en slik.
Nou kom ons van vers 8. Hy sê, ach, mag my bede maar uitkom en mag God my verwagtinge gee. En mag die God dit God behaag om my te verpletter, sy hand uit te strek en my af te sny. Dan sou ek nog troos hê. Nou sê hy weer, Here, ach, as ek toch maar net kon doodgaan. Hy wil hom nie self doodmaak nie, vriende. Hy het God lief, hy weet God is die beskikker van dood en lewe. Maar nou vraag hy, Here asseblief, sny my net af, ek is bereid om te gaan. En dan as hy gaan lees vanaf vers 24, tot en met hoofstuk 7 vers 21, raak Job net al meer en meer teleurgesteld in sy vriend Elifas. Hy sê later vir hom, weet jy, jy is soos 'n spruit in die somer. Nou in daar die Midde-Oosterse gebiede, die spruite in die somer, kirkdroog gestaan. Ek het nou gekom om my by julle dalk te lawe, maar al wat ek in hierdie spruitbedding kry, jy sal het raak lees as jy dit gaan deurlees, al wat ek kry is klippe in hierdie spruit, daar is nie water nie. En hy is absoluut teleurgesteld in sy vriende, en ek lees vir u vers 7, hoofstuk 7 vers 20 en 21, hy sê, nou sê hy, as ek gesondig het, wat doen ek u aan, o mense bewaker, hy praat met God, waarom het u my as 'n mikpunt vir u opgestel, onthou hy sê net nou, die pyle van die Here is in my, nou is het, hy sê, Here, weet u, dit is vir my asof u my as 'n teken opgestel het, en nou skiet God sy pyle in my, en hulle is allemaal hartskote, hulle is hier in my wese ingeskiet, Here, waarom het u my as 'n teken opgestel, en waarom vergeef u nie my oortreding, en neem my ongeregtigheid nie weg nie, want weldra sal ek in stof lê, dan sal u my soek, maar ek sal nie daar wees nie. Jy weet soos wat die ouwe nou sê, wat hier toe, toe maar een van die daas ek door, dan sê julle my soek as ek weg. Maar nou sê, Here, as ek dan gesondig het, vergewe dit dan, as dit die oplossing is, maar ek weet nie wat ek moet belei nie. Ek is bijna klaar, vriende. Nou is Bildad op die toneel. Jy weet, berekende, bedrewe redenaar. Hy is hierdie ou Mr. Know-all, ek weet als. En hy kom ook weer, vriende, net soos Elifas. Daar is sonde in jou lewe, punt. Jy kry hulle vandag nog, vriende, sulke mense. Jy kry hulle, akelig. Bely jou sonde, jou probleme is opgelos. Hoofstuk 8, en toe het Bildad die Suhiet geantwoord en gesê, hoe lang sal jy hierdie dinge spreek in die woorde van jou mond een geweldige wind wees? Hoor nou die klomp vraag wat hy vraag. Sou God die reg verdraai of die Almagtige die geregtigheid krenk, as jou kinders teen hom gesondig het, het hy hulle aan hulle oortreding oorgegee. Jou kinders het gekry wat hulle verdien het, man, hulle was het klomp drop-outs. Oulik nie. Wie die mense het al vir my gesê, vriende? Oulike Christene. Kom altyd jou kinders by, as hulle niks aan jou kan sê. Hy sê, as jou kinders teen hom gesondig het, het hy hulle in hulle oortreding oorgegee. As jy na God soek en die Almagtige om genade smeek, as jy rein en opreg is, ja, dan sal hy jou opwaak en jou woning herstel ooreenkomstig jou geregtigheid. Die Here sal jou weer reg maak ooreenkomstig of na mate jy jou lewe met die Here reg maak. Dis allemaal oulik nie. Werke heiligheid. Berekend, hierdie teoloog. En jy weet, deel dat sy stijl is vraag. Hy sê hier, as jy rein en opreg is, ja, dan sal hy oor jou opwaak en jou woning herstel, oor eenkomstig jou gerechtigheid. So jy moet dit by God gaan verdien. Goeie logika. En nou sê hy, waar krijg jy die wysheid? By die ou mense, die vorige geslagte, vers 8. Want doen toch navraag by die vorige geslag en gee ag op wat hulle vaders nagespeur het. My vriende, in alle liefde gesê, my oma en opa was ook maar nie altyd reg nie hoor. En my opa ook grootjie en opa grootjie nog minder altyd reg. Al was hulle hoe dierbaar. Dis nie vir my die bron van my optrede nie. Wat moet die bron wees? Die Bybel. Maar kom ons kyk kortliks net in slotte, vriende. Hoe kan ek 'n vriend wees vir iemand wat in smart is? Hoe moet ons optree? Die eerste is, wees net daar vir hulle. Wees net daar. Dat hierdie mense net voel, hoor die man, ek staan nie voor jou nie. Ek staan by jou.
Ek wil 'n begrypende hand om jou skouers. Ek wil net daar wees. Elifas was fisies daar, maar sy hart en sy simpatie het by die huis gebly. Jy weet, hy was seker in sekere teologiese stellings, was hy seker reg. Hy het seker regtig probeer om Job te troos, maar hy het eerder vir Job verder kom afbreek. Jy weet, het is mos maar so, vriende. As jy by so ou kom, jy kan amper nie wag om vir hom te sê. Ek het jou mos gesê. Onthou jy, ek het jou mos gewaarsku. Mense wil nie sulke goed hoor nie, vriende. Jy weet, as jy dit kan sê vir iemand, ek het jou mos gesê, dan lyk het jy, dan lyk jy self dan so goed en so oulik en so slim en so geestig. Maar die Here sê om te bemoedig beteken, gaan staan in daai persoon se skoene, parakaleo beteken, om langs iemand te staan en om te roep tot hoër hoogtes. Om iemand aan te moedig, om vir hom 'n venster oop te maak en te sê, man, kyk net 'n bietjie verder as jou omstandighede. Lees ons Spreuke 18 vers 24. Wil ek vir hierdie vers lees. Hy sê, 'n man met baie vriende word geruïneer, maar daar is 'n vriend wat sterker aanhang as 'n broer. God moet ons help om so 'n vriend te wees. 'n Vriend wat 'n sagte, minsame arm om iemand te kom sit eerder as om hier voor hom te staan en 'n vinger onder sy neus te druk. Ek lees dit vroeg vanmôre, vriende, van 'n persoon. Hy was op 'n Bybelskool en hy was besig met sy doktorale proefskrif. En toe gaan woon hy wil oor die rooi indiane geskryf het, hoe om hulle te evangeliseer en hoe om hulle te bereik. En dit was meer as 'n jaar tussen hulle gaan bly. Toe hy daar kom tussen hierdie, ek wil amper sê, barbaarse stam, kon hy nie hulle taal praat nie. Daar was een ou in hierdie kamp wat so bietjie Engels kon praat. En hulle het vir hom plek gegee by 'n ou egpaar om te bly, 'n ou man en vrou. En hy het daar gebly vir jaar. Hy kon hierdie ou oom glad nie verstaan. Maar hy het baie by hom gesit en deur gebare taal en so het hulle later geleer om te kommunikeer. En toe op 'n dag moes hierdie ou weggaan weer. Hy moes vertrek. En hulle toe so afskeids vir hom gereel, laat 'n ligte vliegtuig geland wat hom nou so wegvat. En toe hy so kyk, toe sien hy maar hier is hierdie ou man ook op die aanloopbaan. Tussen al die mense wat kom tot sien sê. En toe huil die ou man verskriklik. Hy kon hierdie ouetjie toe nog nie juis verstaan nie. Toe vra hulle vir hierdie man, wat wil jy vir hom sê? Want hulle sien toe hy sê iets vir hierdie ouetjie. Toe vertaal hulle dit vir hom. Toe sê, ek wil net vir jou sê, wanneer jy by my was, het ek die beste oor myself gevoel. Dit is nogal 'n mondvol, vriende. As jy by my is, voel ek goed oor myself. Ek moet daar wees vir mense. Ek moet 'n inset lewer. Ek moet vir hom 'n venster oopmaak. Ek moet weer vir hulle help perspektief kry. Dan moet jy saam met hulle, vriende, moet jy die pyn en die seer kan voel. Elifas het nie eenmal, gaan lees het maar weer, nie eenmal met Job gesympatiseer nie. Nie eenmal. Net verdoem. Nooit een keer probeer om saam met hom te voel nie. Dit was alles net intellektueel, teologies, analities, veroordeling. Is ons nie daar, sê God in sy woord in Galasiërs 6 vers 2, om mekaar se laste te dra nie? En nie net daar te sit, vriende, en te verduidelik waar hy nou na jou mening gefouteer het nie. Dis nie 'n kuns om te kritiseer nie, man. Ek het 'n lang lys van goed gelees. Kom ons van die eerste kar wat geloop het, hoe die mense die ding gelag en gekritiseer. Sê hulle, nee, want ek staan maar by my terre kar. Die eerste vliegtuig, ek dink hy was 25 sekondes in die lug. Toe lag hy ons, toe sê hulle, nee, ek bly maar hier by my karrie. Dis ook dan vir alles wat ontwikkel is. Die eerste gloeilamp het mense voor gelag. Alles wat sin maak, het mense eers voor gelag.
Dit is maklik om te kritiseer. Ek het jy vertel van daai oupa en sy seun wat met die donkie deur die dorp moes gaan. En toe voel die oupa, hoorie, ek gaan nie hierdie jong seun van my laat loop nie, my klein seun nie. Hy sit hom op die donkie. Toe skinder die mense. Kyk, daai uitgevrete limmel, hy laat die ou man praat, die ou man laat loop. Toe sê die laaitie, ag wag, klim, ek klim af, klim op oupa. Toe sê hulle, kyk nou weer hier hierdie ou man met sy ou logge liggaam. Hy sit amper die ou arme donkie dood. Toe sê hulle nie, maar wag, kom ons klim af nou, lei ons die donkie. Kyk nou hierdie ou vrek. Hier het hulle pragtige gesonde donkie, maar hulle gebruik nie die ding. En so sal hulle aanhou en aanhou. En toe uiteindelik te loop, die seentjie alleen en die oupa probeer die donkie dra. En toe lag hulle nog daaroor. Vriende, wie ons moet God vra om my neus uit ander mense se sake te hou en daar te wees om deel te word van die oplossing. Dis die derde ding. Word deel van die oplossing. Elifas kom en hy beskuldig vir Job en hy probeer met sy vinger om vas te pen in 'n hoek in steede van dat hy hom help en hom troos en hom ophef. Jy weet, hy het amper 'n obsessie gehad. En jy kry sulke mense, vriend, hy het amper 'n obsessie om te bewys dat jy verkeerd is. Man, ek weet ek is verkeerd. Maar kom, help my net asseblief. Daar was geen troos, geen hulp, geen begrip. Ek hoor van 'n man, jy weet, hy sien sy buurman sukkel. Jy weet mos al, wie van u wat al gesukkel het, vriende? As jou grasnyer die mare nie wil vat nie. Jy loop 'n pad om hom. Later ontstaan jy met die tou in die hand, hy het gebreek, maar die sweet loop jou af. Hier kom die buurman aan, hy het die oulikste gereedskap, hoor hy in 'n jap-trap, so het hierdie man nou al so 3 ure gesukkel, haas nou al 'n mooi pad om sy grasmasjien geloop. Hier kom die ou aan, lekker goeie gereedskap, in die jap-trap, daar loop die masjien. Hierdie ou sê, hoor hy, maar dis fantasties, maar wat doen jy met sulke fantastiese gereedskap? Hy sê, vriende, ek maak vriende met my tools. Vriende, ons moet daar wees om mekaar te help. 'N vriend, sê Spreuke 17 vers 17, het altyd lief. Luister meer as wat jy praat, moet liever nie praat nie. Ek het al genoem, vriende, mense ly aan monddiarree. Dit borrel uit en dit praat. Maar hulle sê niks. Hulle klink soos 'n plaat wat vasgehaak het. Of weet jy soos hierdie klein pink poppies wat daai energizer battery in het. Die ander poppe lê al lank al om, maar staan hy nog al die tyd daar en kap hy so. Dit is hoe baie Christene is, vriende. Hulle kan net nie ophou nie. Soos 'n plaat wat vasgehaak. Die Here het ons 2 ore en 1 mond gegee. Dis die basiese wat jy leer, vriende, as jy mense moet beraad. Bly stil. Laat hierdie man praat. Dis hy wat in die nood is. Jy het nie die oplossing nie. God het die oplossing. Maar hoor net asseblief wat hierdie ou wil sê. Job het mos nie 'n lesing nodig nie. Hy het liefde nodig. Hy het nie 'n preek nodig nie. Hy het simpatie nodig. Hy het nie kritiek nodig nie. Hy het troos nodig. Hy het nie teologiese theses of verhandeling nodig nie. Hy het teerheid nodig. Moenie alles probeer verduidelik nie, vriende. Hierdie mister nou al, wat nou, ag, hoor nie, hy weet nou presies, jy weet. Hy weet nou presies waarom al hierdie goeders. Hierdie slim mense. Jy kan jou verwonder oor hulle. Ek het al gevra, Here, wanneer was hierdie ou hemel toe en terug, laat hy so slim kan wees. Moenie alles probeer verduidelik. Die sesde is, help bou aan hoop. Die vlam van hoop is in Job se hart geblus. Kom, blaas hierdie vlammetjie aan. Moenie hom doodblaas of koue water op het gooi nie. Soos daai ou wat in die wat in Vietnam gevang was. Hulle het hom getuister, die Vietcong soldate. Hulle het hom aan sy arms opgehang in 'n ketting dat hy die muskiete nie kon slaan nie. Hulle kon wegjaag nie. Hy het gesweet. Hy het nie gebad nie. Hy het nooit in 'n toilet geriewe gekom nie. Dit was akelig, hulle het hom so geterroriseer, sy een been is gebreek. Die man leef nog, vriende. Hy is 'n slagoffer van die Vietnamese oorlog, hy loop krippel. Maar wie wat sê, wat het my aan die gang gehou? 'N vriend, wat ook gevang was. Maar wat enig net so van my gewys het, moenie worry nie, alles gaan regkom. Ons weet, ons mense sal ons kom haal. En het aan daai hoop vasgehou. Help mense net, om net weer perspektief te kry. Ek wil weer sê, vriende, maak vir mense vensters oop.
Die spierels opsit. Kyk hoe lyk jy jou aaklige ding. Dis omdat jy so lyk dat jou kinders dood is. Haal die spierels uit en maak vensters oop. Kyk verby jou vriend se foute. Ons loop by die balk in ons oog. En dan krap ek met my vuil griesvinger hier in ons oog. Sê, verskoon my, ek wil net gou hierdie stoffie daar uithaal. As loop ek, hy die saagsel in sy oog, jy loop met die balk. Elifas soek fout. Ek vra u vriende, hoe kyk God na my? Hoe kyk God na my? Hoe sien God my? Die laaste is, beklemtoon God se liefde en medelee. Elifas kom daar aan met 'n sambok en hy piets vir jou, vandat hy gaan sit het by hom. Vriende, mense loop met hartseer, loop met pyn, soek na begrip, soek medelee, soek empatie, soek liefde. Wat bied ons? Wat bied u en ek? Is ek daar vir hulle? Voel ek hulle pyn? Word ek deel van die oplossing? Luister ek met begrip en gebedstemming? Probeer ek alles verduidelik of sê ek man, hoorie, kom ons probeer by die oplossing uitkom. Help jy aan hoop bou. Kyk jy verby hulle foute en sien hulle nood raak. Beklemtoon ons God se liefde. Al wat ek bid is, Here, help ons om 'n ware vriend te wees. Amen. Kom ons buig ons hoofde vir gebed. Here, wanneer ons vanmôre aan die hand van u woord onsself evalueer, dan wil ons maar weer vir u sê, Here, ons weet nie wat dit is om regtige vriend te wees nie. Daarom wil ons u, Here Jesus, die groot vriend, wat 'n vriend het ons in Jesus. Ons wil aan u voete sit en vir u vra, Here, leer ons om ware vriende te wees. Amen.